Daar was 'n deel wat ek in so 'n area was. Daar was like 'n groot hek hier. Dit was 'n moerse kompleks met like geboue hierso om te met baie sekuriteit. En dan hier, maar dit was like half publiek, was daar seker trappe wat jy kan opvat en dan is die hele plek om my heen, maar jy kan hier opstap en dan staan like 'n uitkyk bo wat jy kan gaan doen en dan uitkyk. Ja, daar was 'n ander deel. Ek weet nie of dit is toe ek hier bo gestaan het nie. Ek dink so. Ag, what the fuck, hoekom kan ek nie my bloody zooming gebruik nie? Wat ek uitgekyk het en op like ja, ek dink dit was hierso. Gesien leeus. Ja, want 'n ander ding was dat daar leeus gekom het, nê? Nee? En dat ek hekke toegemaak het. Ek was by 'n plek wat ek moes hekke toemaak. Daar was 'n hek hierso. En toe moes ek hardloop sin toe om nog 'n hek toe te maak, want daar was leeus wat rondgeloop het. Anyway, toe ek op hierdie uitkykplek is, sien ek leeu. Dis nadat ek het toegemaak het, want eers, ja, ek het eers toegemaak en toe sien ek leeus wat kom en toe sien ek daar lê een hier en hier's eene en toe is hulle besig om te myt. Toe's daar hier is die mannetjie en die vroutjie, maar toe's dan staan een of ander fucking groot uil of iets net hier agter hulle. Dit daar en nog iets. Anyway, dan sit daar so 'n klomp mense het hier gesit. En hier het 'n klomp mense gestaan reg hier by hulle en foto's geneem en geskree, instruksies geskree en goed. En ek kon dit nie glo nie. Ek was daar gestaan en gedink, what the fuck is going on? En toe sê die mense wat hier sit op stoele en hulle is van een of ander safari en want toe dink ek, wie die hel laat dit toe want daar's twee safari vehicle. Uber safari something. En hulle gee pamflette en ek sê maar dis onaanvaarbaar wat dit daar aangaan en dat jy weet lions can kill, in fact they have killed, en hulle kyk na my asof ek stupid is dat leeus nie gaan iemand doodmaak nie en dit lyk like, toe later blyk dit vir my dis Louis wat saam met my gewerk het, dis hy, maar hy het net so 'n attitude met my dat ek is ek nou stupid tipe attitude.